Goeiemôre geliefdes in Here Jesus Christus. Dit is dag 28, die 23ste April van ons inperking. Baie seën en voorspoed vir u elkeen vir hierdie dag wat voorlê. Vandag is ons korrels uit die woord van die Here vanuit Psalm 150. 'N opskrif: Halleluja. Halleluja, loof God in sy heiligdom. Loof hom in sy sterk uitspansel. Loof hom oor sy magtige dade. Loof hom na die volheid van sy grootheid. Loof hom met basyn geklank. Loof hom met harp en siter. Loof hom met tamboerijn en koordans. Loof hom met snare, spel en fluit. Loof hom met helder simbale. Loof hom met klinkende simbale. Laat alles wat asem het die Here loof. Halleluja. Nou, jy wonder seker, Psalm 150, tydens 'n inperking, tydens die onsekere tye waarin ons lewe, die probleme wat vir ons wag, die pad wat vir ons elkeen voorlê, hoe nou gemaak? Maar hierdie lofpsalm word gesing vandag, omdat ons as kinders van die Here wat asem het, die Here kan loof. Ons het 'n nagrus gehad. Ons het iets te ete gehad. Ons het 'n huis waarin ons veilig kan wees. Of dit ons eie is, of dit 'n huurhuis is, of dit die oue huis is, dit maak nie saak nie. Ons het 'n plekkie waar ons veilig is. Ons het mense wat vir ons omgee. En u kan dalk voel daar in die huis, u is alleen, maar onthou die uitnodiging. Ons as gemeente is vir u lief en ons wil help. As u hulp nodig het, praat enige tyd. En as ons na al hierdie dinge kyk, dan kan ons net tot die slotsom kom: laat alles wat asem het die Here loof. En mag ons vandag gaan staan by die venster, as u kan uitstap na buite, gaan staan in die tuin. Kyk na die uitspansel van God, na die grootheid van God en loof sy heilige naam. Ons is so geneig om in die slegte dinge vas te kyk, om letterlik so voor die probleme te gaan staan en nie te weet watter kant toe nie. Stap bietjie uit. Gaan ontspan daar buite, sien die grootheid van God raak, selfs in die kleinste ou goggetjie daar in die tuin, en loof die Here met oorgawe. En mag u dit beleef, dat ons net vir die Here kan dankie sê, vir alles wat ons het. Laat alles wat asem het, die Here loof. Halleluja. Amen. Ons almagtige drie-enige God, dankie dat u woord vir ons gee waarin ons u kan leer ken. Maar dat die natuur ook 'n openbaring van u is. Dat ons na 'n blaartjie kan kyk wat groei en 'n mens besef, maar u alleen kan dit maak soos wat dit is. U alleen kan dit lewe gee dat dit groei. Ons in die gemeente wag in afwagting vir 'n klein babietjie wat gebore moet word. En wanneer klein Aiden Lansberg gebore word, kan ons net as gelowiges sê, Here, U gee lewe. Dis so 'n kosbare voorreg dat ons as kinders van God kan weet, maak nie saak hoe slim ons is nie, maak nie saak hoe goed ons met ons hande iets kan doen nie, ons kan nie lewe gee nie. U doen dit. Leer ons vandag om u te loof en te prys vir alles wat ons het. Om na die klein dingetjies te kyk en u grootheid te kan besing. Laat alles wat asem het, u vandag loof en prys. Ons bid dit in u naam alleen. Amen. 'N heerlike dag word u toegebid. Tot ziens.